Ek het nou vir Christus Treyvan en Larissa West hier by my van CSN. Christus, ek skop sommer jou af, ou bekende gesig hier by ons met baie sukses. Hoe presies werk die 10-dag detox van julle en is die produk natuurlik? Louise, kom ek sê vir jou, dis 'n revolusionêre 10-dag eetplan met ongekende. Mense kan dit nie glo nie, gewig verlies. Ja. Boonop wil ek vir jou kan sê, sal jy ook opmerk gedurende hierdie 10 dae hoe mense se diabetes, kardiovaskulêre siektes en jy weet hoe bloeddruk en al hierdie verwante siektes, hoe daai goed ook begin omswaai en selfs omswaai. Dan wil ek vir jou sê wat die supplemente betref, dit is 100% natuurlik. Daar's nie chemiese goed in of so nie. Eintlik wat ek maar doen is om vir jou 'n paar pilletjies in te gee. En hierdie pilletjies is soos 'n bord kos op beslag. Ja. En dit is rou groente. So dit is 100% natuurlik en die mense dis 'n revolusionêre deurbraak. Mense weet dit. Ja, Larissa, kom gou vinnig na jou. Jy is nie net 'n kliënt van CSN nie, maar ook self 'n dieetkundige. Hoekom sal jy sê werk die program so goed? Kyk, as 'n dieetkundige het die feit dat die CSN supplemente 100% natuurlik is, my aangetrek en die eetplan is gebalanseerd en dit is goedkoop. Okay, die kos is alles reeds in jou kombuis. Dis vrugte, dit is groente, dis vleis, hoender, vis, steak, okay. En die supplemente help nie net om jou appetit te reguleer nie, maar dit help ook insulienvlakke afbring. En die ding met insulien is dit is 'n vetstoringshormoon. So op die detox gaan jy lekker vinnig kan gewig verloor, maar daar is ook die potensiaal om lewenstylverwante siektes soos diabetes en hipertensie om te keer. En is dit nie elke dieetkundige se droom nie? Absoluut. So Christo, watter tipe gewigverlies kan kykers verwag in die 10-dag periode en is dit geskik vir mans en vroue? Louise, kom ek sê vir jou, tussen 6 en 10%. En as ons nou sommer met die vroue begin, ek meen hier sit 'n vroutjie. Sy's 'n professionele dieetkundige. Nou sy het ook maar die visie van die strand hierdie jaar in 'n bikini. So sy het ook maar gekom en gesê sy gaan nou hierdie ding bietjie doen en so aan. Nou sy het in die eerste 4 dae op 'n gewig van 49. Daar's baie min mense wat weet. So dit enige vrou ja, se kinders se gewig daai. Dis reg. Maar sy het 3,2 kg in 4 dae verloor en daarna vir die res van die tydperk nog 1,5 kg. Dis 10% van haar liggaamsmassa wat sy verloor het. Nou as ons na mans toe gaan, hulle wil ook miskien met 'n speedo op hierdie Kersfees loop. Daar's nog genoeg tyd. Want ons kan daai boepie en choopie wegvat. 10 dae, daar's nog lank voor die vakansie. Daar's nog baie tyd en hulle verloor 30% makliker as 'n vrou. Ja nee, vertel my daarvan. Daar is ek is 'n bietjie naar daaroor. Ondervind